Gister het ons met 'n nuwe tyd in die kerklike jaar begin. Eintlik was dit die begin van die nuwe kerklike jaar en dit staan bekend as Advent. En Advent is hierdie tyd van opwinding en groot afwagting met die koms van Jesus Christus tydens Kersfees. En reg oor die wêreld, of mense bewuslik dit doen of nie, slaan ons kersbome op en ons hang kersliggies op in hierdie tyd van Advent, want daar is tog hierdie gevoel van afwagting in ons harte. Almal van ons wag, ons sien uit vir iets om te gebeur, en vir ons as gelowiges is dit 'n uitsien na Jesus Christus se koms tydens Kersfees, maar ook sy wederkoms wanneer hy eendag weer vir elkeen van ons gaan kom haal, soos wat ons immers glo. Maar gister het ons in die kerk die Adventskers van hoop aangesteek. En dit het weer vir my 'n bietjie oor hoop laat dink. Baie keer dink ons dat wanneer ons enige reis in ons lewens aanpak, wanneer ons 'n nuwe ding in ons lewens aanpak, dan moet ons by hoop begin. Want as ons nie by hoop begin nie, as ons nie ons reis met hoop begin nie, dan voel dit baie keer vir ons asof die reis nie die moeite werd is om aan te pak nie, want dan begin ons dalk op 'n plek van negativiteit of 'n plek waar ons harte dalk nie heeltemal in hierdie reis is nie. Ons almal dink dat enige reis wat die moeite werd is om aan te pak, met hoop moet begin. Maar ek wil egter hiermee verskil, want Paulus gee vir ons in Romeine 5 'n totale ander prentjie oor hoop. Paulus sê dat swaar kry volharding kweek en dat volharding egtheid van geloof kweek en dat egtheid van geloof hoop bring en dat hierdie hoop ons nie teleerstel nie. Hoor jy waar kom hoop voor in hierdie hele skema wat Paulus vir ons hier vertel? Hoop is nie aan die begin te vind nie. Partykeer is daar swaar kry aan die begin van die pad wat ons na volharding toe moet lei, en daai volharding moet ons dalk na 'n egtheid van geloof toe lei, en daai egtheid van geloof kan ons dalk partykeer uitbring by hoop. Soveel keer dink ons dat ons lewenspaaie, enige pad wat die moeite werd is om te loop, enige reis wat ons nou gaan aanpak, by hoop moet begin, maar baie keer is hoop eerder iets wat ons ergens op die pad verras. Partykeer begin die pad nie soos wat ons gedink het hy moet begin nie. Partykeer is daar 'n swaar kry op die pad te vind, partykeer stamp ons voete teen 'n klip, partykeer struikel ons en strompel ons en val ons en moet ons opstaan en onsself weer afstof. Maar ergens gebeur daar iets met ons op die pad. Ergens tussen al die struikel en die strompel vind ons hoop, word ons verras deur hoop. En is hoop dan nie noodwendig altyd iets waar ons begin nie, maar dis iets waarna ons toe loop, dis iets waarby ons uiteindelik uitkom. En ek wil 'n bietjie by jou hoor. Wat is die, of hoe lyk die reis wat jy nou binnekort in jou lewe moet aanpak? Hoe lyk die reis waar jy nou aan die beginpunt van staan? En voel jy dalk ongemaklik oor hierdie reis wat voorlê? Jy het dalk alles menslik moontlik gedoen om hierdie reis moontlik te maak, en nou huiwer jy. Nou weet jy nie hoe jy een voet voor die ander moet sit nie, want dit voel nie lekker of jy by hoop alreeds is nie. Jy's nog by twyfel, jy's nog by swaar kry. Jy het dalk al 'n paar keer jou voete gestamp nog voordat jy enigsins met hierdie reis begin het. Ek dink Paulus sou vir ons gesê het, sit net een voet voor die ander. Hou aan loop en ergens langs die pad van hierdie reis sal jy verras word, sal jy al strompelend by hoop uitkom. Mag ek en jy in hierdie adventtyd, in hierdie tyd waar ons wag vir die koms van Jesus Christus, in hierdie nuwe reis wat ons nou aanpak, mag ons verras word deur hoop. Hierdie hoop wat Paulus sê nie teleerstel nie. Hemelvader, baie dankie dat ons weet ons hoop lê in U. Maar Vader, U weet ook dat hier op aarde gee ons baie keer een tree voor die ander en ons het nog nie hoop nie. Dinge in ons harte is nog nie lekker nie. Ons twyfel nog, ons hou nog vas aan 'n ou lewe of ons is nog bang vir die pad wat voorlê. Vader, help ons om al strompelend en al struikelend uiteindelik by hoop te kom, om verras te word deur hoop en te sien dat U nog al die tyd saam met ons op hierdie pad was waaroor ons so ongelooflik bang was. Vader, wil U ook elkeen van ons seën in hierdie adventtyd, wil U vir ons hierdie afwagting in ons harte kweek vir U koms tydens Kersfees, en mag elkeen van ons 'n geseënde Kersfees hê. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Dis weer daardie tyd van die jaar waar Kersfees om die draai is, en stelselmatig sien ons hoe die winkels rondom ons verander en hoe daar kersbome oral opspring en hoe die winkels hulle geskenke ook reg kry vir Kersfees.
As jy graag hierdie kerstyd 'n verskil wil maak in 'n behoeftige kind se lewe, is jy baie welkom om 'n donasie te maak by die skakel wat hieronder gaan verskyn. Ons wil hierdie fondse graag gebruik vir ons DPS-huise. Dit is ons diakonale pleegsorghuise waar ons vir hulle geskenke wil gee vir hierdie eerskomende kersfees. In Pretoria omgewing waar ons is, is daar 'n seunshuis en 'n dogtershuis en ons wil graag vir beide van hierdie huise geskenke kry hierdie kersfees. So as jy graag in 'n kind se lewe verskil wil maak en jy voel die Here dit op jou hart geplaas, is jy baie welkom om 'n donasie by die skakel hieronder te maak. By voorbaat dankie vir die groot verskil wat jy maak. Baie dankie dat jy 'n tyd geneem het uit jou besige dag om saam met my te kuier en mag jy verras word met die hoop op jou pad, die hoop wat nie teleurstel nie.